jullie. Dit is vandaag dinsdag. En vandaag wil ik samen met jou een of twee gedachten deel over bekommernis. Ik en jij deel als mensen een klomp van ons DNA. Baie van ons DNA met die van dieren. Maar waar ons wel drastisch van dieren verschil is ons intellectualiteit, ons cognitieve vermoeden, ons groot breine, wat andere dingen kan doen als wat dieren kan doen. Partij van ons is kunstig, partij van ons kan goed skep. Sommige van ons is zelfs goed met iets soos wiskunde. Maar waarvoor gebruik ons die meeste van die tijd hierdie groot breine van ons? Ik denk jy met my saamstem dat het is om bekommerd te wees, om te worry. En vandaag wil ik so een of twee goed vir jou sê oor bekommernis. Ons lees in Matteus 6 vers 24 dat Jesus vir ons sê dat ons kan nie deur bekommerd te wees een enkele dag by ons lewe byvoeg nie. Hy sê dit met so 'n bietjie retoriek agter die vraag. Hy vra, kan jy deur jou te bekommer 'n dag by jou lewe byvoeg? En dan vat hy ons in die natuur in en ek wil graag vir jou lees Matteus 6 vers 26. Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie en skure by mekaar nie. Julle Hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Nou, Jesus sê in hierdie gedeelte vir ons twee goed. Die een is 'n uitnodiging. Mag ek en jy vandag hierdie uitnodiging aanvaar? Dit is om vir 'n oomblik te laat gaan van dit wat ons bekommerd maak. Die ander een is 'n opdrag. Mag ek en jy vandag hierdie opdrag gehoorsaam? Die opdrag is dat ek en jy die mooi goed in die lewe moet waardeer, soos die voeltjies vir wie die Here sorg. Mag ek en jy vandag hierdie groot breine van ons intellektualiteit, ons kognitiewe vermoë gebruik om minder te worry, om minder onsself te bekommer oor alles wat rondom ons aan die gang is. En mag ons dit inspan om God se skepping te waardeer, om God rondom ons raak te sien. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons net minder gemaak het as 'n hemelse wese. Wil U ons vandag seën sodat ons vermoë sal gebruik om U te verheerlik en nie om ons te bekommer nie. Here, dankie dat U ons bystaan, by ons is elke minuut van elke dag. Amen.